Baie welkom by hierdie video. Dis my graad 12 Tegniese Wetenskappe. Sonder woord van welkom aan julle, dag 5 van inperking. En ons moet ernstig aan die gang kom. So hierdie ene video is gemaak die 30ste Maart. En hierdie ene gaan oor elastisiteit. Nou, ons het elastisiteit gedoen laas kwartaal. Ons het net so vinnig dit gedoen en julle het die antwoorde afgeskryf in julle handboeke. En ek het dit net so vinnig behandel, maar dit is nodig dat ons bietjie meer detail daaraan gaan. Goed. Eerst gaan ons bietjie kyk na jou eksamenriglyne. So pause die video nou en lees rustig daardeur en aan die einde van hierdie video, as jy nou klaar al jou eksamenvrae deurgewerk en dan tik jy hulle af en kyk of jy al hierdie goed kan doen en of jy al hierdie definisies ken. Goed, selfde ook hierso. Hierso is meer op toepassing vir jou formules. En ook paar definisies hier en daar. Reg, het hier in jou handboek, soos wat ek nou verwys het, dis al jou definisies in jou handboek, as ook die antwoorde. Maak seker jy die antwoorde, daar is my e-posadres, as jy die antwoorde nie het nie. Dan stuur jy vir my e-pos en dan sal ek vir jou die antwoorde in die handboek vir jou e-pos, dat jy dit in jou handboek kry. In jou werkboek. Goed, kom ons kyk na die formules wat jy op die inligtingsblad sal kry. Nou, hierdie, dis onder die opskrif in jou inligtingstabel, elastisiteit, viskositeit en hidrolika. Maar ons gaan vir nou net fokus op elastisiteit. En hierdie 3 formules is op toepassing op elastisiteit. Nou, is baie belangrik dat jy nou eintlik 'n towerdriehoekie van maak. Goed. Spanning is krag gedeel deur oppervlakte. So hierdie snaakse tekentjie verwys na spanning. En dit kan ook druk wees. Spanning of druk. Goed. Hierdie snaakse enetjie, eetjie, verwys na vervorming. En partykeer praat hulle ook van rekking. Dit is waarna daai snaakse eetjie verwys. Goed, nou hierso, hierdie groot K hier. Ons het vergeet van ons towerdriehoek. Ons towerdriehoek hierso. My towerdriehoek E is gelyk aan, daai driehoek L verwys na my verandering in lengte. En hierdie groot L is my oorspronklike lengte. En dan het ek hierso, het ek K, is gelyk aan my spanning gedeel deur my vervorming. En hierdie K verwys na my elastisiteits modulus. So dit is die 3 towerdriehoek of die 3 formules waarmee jy te doen gaan kry in hierdie hoofstuk van elastisiteit. Goed, so kom ons kyk na jou eerste eksamenvraag. Nou op hierdie stadium het jy nou klaar jou antwoorde in jou handboek gedoen. Jy het klaar deur daai oefeninge gewerk. Jy het nou klaar bietjie jou teorie opgeswat na waar ek verwys het in jou handboek. En nou gaan ons kyk na eksamentipe vrae wat jy kan verwag. Vir die eerste vraag, 'n trekkrag veroorsaak interne drukking van 16 megapascal in 'n silindriese staaf wat van 'n onbekende materiaal gemaak is. Die weerstandsarea van die silindriese staaf is 1,26 mal 10 tot die mag -3 vierkante meter en die oorspronklike lengte is 80 mm. Die krag veroorsaak dat die silindriese staaf verleng met 1,44 mal 10 tot die mag -3 mm. Nou mal 10 tot die mag -3 mm. Dit is amper 1/1000ste van 'n millimeter. So dit is baie, baie, baie klein. Jy sal dit skaars kan sien met die blote oog. Goed, so kom ons kyk na die eerste vraag daarso, 7.1, stel Hoekse wet in woorde. Goed, Hoekse wet stel dat binne die elastiese limiet is die spanning direk eweredig aan die vervorming
of rekking. Sien daar nou per ongeluk 'n spelfout daar ingeslyp, nie eweredig aan vervorming of rekking. So Hooke se wet kry nogal in 'n hele paar vraestelle hier, so sien as hulle nou deurwerk, so die kans is goed dat jy hom weer gaan kry, so leer maar Hooke se wet. Goed, kom ons kyk na die tweede ene. Bereken die krag wat veroorsaak dat die staaf rek. Nou as ons gou moet teruggaan en kyk na ons formules wat ons het, ons gaan hulle gou weer neerskryf. Goed, die eerste ene is krag is gelyk aan my spanning maal met my area, my rekking is gelyk aan, en wat dit wat hulle vir jou vra, hulle gee vir jou die oorspronklike lengte en die verandering in lengte, en hierso gee hulle nog nie hierdie nie, maar dit is die twee waarna ons gaan kyk, hierdie twee formules hierso, want hulle vra krag en hulle gee ook vir jou oorspronklike en verandering in lengte. Goed, so die eerste ding wat ek gewoonlik doen is, ek vat al my data wat hulle vir my gee en ek skryf dit onder op 'n datablok neer. Goed, so hulle wil weet, wat is die krag? Hulle sê, 'n trekkrag veroorsaak 'n interne drukking. Goed, so hierdie trekkrag, dis eintlik wat hulle wil weet. Hoe groot is hierdie trekkrag wat die interne drukking van 16 megapascal veroorsaak? Goed, so 16, onthou mega, is maal 10 tot die mag 6, dit het jy in graad 10 geleer. So 16 megapascal, ek doen sommer dadelik, doen ek ook my omskakelings. Onthou die standaard eenheid vir druk is pascal, so 16 maal 10 tot die mag 6 pascal. My area is in klaar vierkante meter, 1,26 maal 10 tot die mag minus 3 vierkante meter. My oorspronklike lengte is 80 millimeter, so ek moet dit deur 1000 deel om meter te kry. En hierso het ek my rekking of my verskil in my lengte, hoeveel hy uitgerek het, is 1,44 maal 10 tot die mag minus 3 millimeter. Dit moet jy ook deur 1000 deel, en dit gee vir my 1,44 maal 10 tot die mag minus 6 meter. Goed, nou kan ek die krag uitwerk. Wat is krag? Krag is F, en dit is gelyk aan my spanning maal met my area. Goed, so wat is my spanning hierso? 16 maal 10 tot die mag 6, en my area is 1,26 maal 10 tot die mag minus 3. Goed, nou hopelik het jy jou sakrekenaar naby, en dan werk jy gou uit, dan kry jy 2,016 maal 10 tot die mag 4 Newton. Goed, jy sien nou hierdie ene tel nou 3 punte, so waarvoor kry jy nou punte? Goed, kom ek wys vir jou waarvoor kry jy nou punte. Goed, jy kry 'n punt vir jou formule, dat is baie belangrik. Altyd begin met 'n formule, voor kry jy 'n punt. As jy reg invervang het, en dan kry jy ook 'n punt vir jou antwoord. Daai is baie belangrik. As jy jou antwoord het sonder 'n eenheid, dan verloor jy 'n punt. So maak baie seker dat al jou antwoorde eenhede by het. Goed, kom ons kyk na die volgende vraag. Bereken die rekking in die metaal wat deur die krag veroorsaak is. Goed, so wat is rekking? Rekking is nou daai snaakse E. So hulle wil weet, wat is E? Wat moet ek doen om E te bepaal? Onthou, wat is jou towerdriehoek? Jou towerdriehoek is, my rekking is gelyk aan my verandering in my lengte oor my oorspronklike lengte. En dit het hulle vir jou gegee. Ons blaai gou terug en kyk gou, wat is my lengte en wat is my verandering in lengte? Goed, so nou kan ek my rekking of my vervorming uitwerk.
volgens my formule is dit my verandering in my lengte gedeel deur my oorspronklike lengte. My verandering in my lengte is 1,44 mal 10 tot die mag minus 6. Dit het ek klaar uitgewerk, klaar herlei, gedeel deur 0,080. Goed, en as jy daai twee deur mekaar deel, dan op jou sakrekenaar sal jy kry 1,8 mal 10 tot die mag minus 5. Nou baie belangrik om te weet dat rekking nie 'n eenheid het nie. Nou as jy in die eindeksamen nou of in enige van jou toetse nou 'n eenheid hier gaan byskryf, dan gaan ons dit verkeerd merk. Dit is baie belangrik om te weet dat rekking nie 'n eenheid het nie. Goed, so ons kyk waarvoor kry jy punt. Onthou hierdie vraag tel 3 punte. Hy tel ook 3 punte. Ons kyk waarvoor kry jy 3 punte. Goed. Ek het nou nie 'n formule gehad nie, so dit is baie belangrik dat jy begin met 'n formule. So as ek nou eksamen geskryf het, het ek nou 'n punt verloor hierso. Ek het my som begin sonder 'n formule. So, baie belangrik, begin met jou formule, dan as jy reg invervang het, en dan ook jou finale antwoord. 3 punte daar. Goed, ons kyk na die volgende vraag. Bereken die elastisiteitsmodulus. Goed, so wat is die elastisiteitsmodulus? Nou die elastisiteitsmodulus, dit is K. Teken ons driehoek hierso. Goed, nou K is jou spanning gedeel deur jou vervorming. En dit het jy nou uitgewerk nou in die vorige twee somme. So nou bring jy net daai twee antwoorde net oor na hierdie vraag toe. Goed, begin met jou formule. Kry jou spanning gedeel deur jou vervorming. Jou spanning was gewees in die heel eerste vraag wat jy uitgewerk het. Of dit het hulle eintlik vir jou gegee in jou heel eerste vraag, 1,6 mal 10 tot die mag 6, dit was jou interne spanning. En dan jou vervorming is 1,8 mal 10 tot die mag minus 5. Nou, in jou sakrekenaar, baie belangrik. Jy sit hierdie antwoord eers in, mal met 10, 1 hakie, 1,6 mal 10 tot die mag 6, sluit die hakie, gedeel deur, hakie, 1,8 mal 10 tot die mag minus 5. Seker te maak jou sakrekenaar werk reg uit. En dan sal jou antwoord wees 8,89 mal 10 tot die mag 11. Goed, hopelik kry jy dieselfde antwoord op jou sakrekenaar. Goed, nou hierdie vraag, kom ons kyk hoeveel tel hy. Hy tel ook 3. Goed, jy kry 'n punt vir jou formule, punt as jy reg invervang het, en 'n punt vir jou antwoord. En weer eens, as jy 'n eenheid hierso skryf langs elastisiteitsmodulus, dan gaan hulle dit ook verkeerd merk, want elastisiteitsmodulus het ook nie 'n eenheid nie. Goed, kom ons kyk na die volgende vraag. Graad 12 studente doen 'n eksperiment om uit te vind hoe ver 'n veer uitrek indien verskillende vragte daaraan gehang word. Vragte verwys hulle na, met ander woorde gewigte of massastukke. Die uitslae wat verkry word gebruik om die volgende grafiek te teken. Die lengte van die veer sonder enige vrag is 15 cm. Goed, so met ander woorde, hierdie is my oorspronklike lengte. En onthou, jy moet daai altyd herlei na meter toe.
en daar is 100 cm in 'n meter, soos 15 gedeel deur 100 is 0,15 meter. Goed, so hier is nou die grafiek. Hier het ons my verlenging in centimeter, hier het ons my krag in Newton, en dit is 'n reguit lyn. So wat ons hier kan aflei is, dat hoe swaarder die kragte is, of die vragte is, hoe meer rek hy uit. Okay. 6.1.1, wat is die verlenging van die veer, indien 'n krag van 3 Newton toegepas word? Goed, so hier is 3. So ek gaan nou kyk daarso. Goed, nou as ek my lyn terugtrek, en jy kan dit nou met 'n liniaal gaan doen. Ek het nou nie 'n liniaal nie, maak dit nou vir my bietjie moeilik daar. Maar hy is min of meer daar, so dan lees jy nou net daai waarde af daar. Goed, kom ons kyk wat is die waarde. Goed, so die waarde daar sal wees 1,2 cm. Goed, as jy hom nou reg met 'n liniaal nou gekyk het. Goed, 1,2 cm, net 1 punt daar so dit is maklik geweest. Lees hom net so van die grafiek af. 1.2, wanneer 'n voorwerp van onbekende massa m aan die veer gehang word, is die lengte 1,7 cm. Bereken die massa van m. Nou weer eens moet jy dit nou gaan aflees van die grafiek af. Kom ons gaan gou terug weer. Goed, hulle sê 'n massa van hulle sê 1,7 cm. Nou kom ons kyk waar is 1,7 cm sal wees min of meer hier. Goed, so daar's 1, daar's 2, daar's 10 lyntjies, so 1,7 is min of meer daar. En dan gaan lees jy hom van die grafiek af. Goed, wat sal hy wees min of meer? Dit gaan min of meer daar wees, so jy gaan lees hom dan nou net af met 'n liniaal. En dan kry jy, daai punt is 4,2 Newton. Goed, so dit het ons nou bepaal deur dit af te lees van die grafiek af. Reg, so my krag daar is 4,2 Newton. Nou sê hulle, bereken die massa. Nou jy weet dat gravitasiekrag is gelyk aan m maal met g. En as ek 'n krag beleef, onthou hierdie krag hang nou aan daai voorwerp, aan daai stuk metaal, en hy rek hom nou uit, dan speel gravitasiekrag 'n definitiewe groot rol. So ek het 'n gravitasiekrag daar wat lees van 4,2 Newton. En ek wil weet wat is die massa. En G se konstante, dit kry op jou inligtingsblad, is altyd 9,8. Jy deel hier met 9,8 en daar ook. Hierso kanselleer hy uit. Dan is my massa gelyk aan 4,2 gedeel deur 9,8 is 0,43 kg. Goed, waarvoor kry jy punte? Natuurlik kry jy punt vir jou formule. F is gelyk aan m maal g. Jy kry 'n punt as jy reg in vervang het 9,8 en 4,2. En dan kry jy 'n punt vir as jy gesê het 0,43 kg. En natuurlik as jy korrek afgelees het van jou grafiek af, daai 4,2 wat jy dan nou hier in vervang het. Daarvoor kry jy ook 'n punt. Goed, volgende ene vra hulle vir jou, definieer die term rekking. So rekking, en natuurlik die ander woord vir rekking is ook vervorming. So hulle kan vir jou vra rekking of vervorming. Maak seker, hierdie kom ook gereeld voor in die vraag wat ons gaan doen. So maak seker jy ken hom. Rekking is die verhouding tussen verandering in dimensie en die oorspronklike dimensie van die voorwerp. Maak seker jy ken hom. Goed, nou vra hulle bereken die rekking vir 'n krag van 5 Newton deur die inligting op die grafiek te gebruik. Nou weer eens moet jy dit gaan aflees. Goed. So hulle sê 'n krag van 5 Newton. Bereken die rekking.
wat het jy nodig om rekking te bepaal? Jy het benodig die verandering in die lengte gedeel deur die oorspronklike lengte. Goed, kom ons gaan gou terug en dan kyk ons wat sê hulle vir ons. Goed, kom ons kyk gou. Bereken die rekking vir 'n krag van 5 Newton deur die inligting op die grafiek te gebruik. Hier is 5 Newton. Goed, so jy sien nou by 5 Newton, hierso trek ek hom regoor, hy is presies 2 daarso. Goed, so hy verleng met 2 cm. Alright, so as ek 5 Newton aan daai stuk metaal hang, dan rek hy met 2 cm. Goed, ons gaan vervang dit in ons vergelyking. Goed, my verandering in lengte is gelyk aan 2 cm. Baie belangrik dat jy dit herlei na meter toe. Ek gee vir 0,02 meter. Maar wat was my oorspronklike lengte? My oorspronklike lengte het gesê, dit was 15 cm, onthou julle, ons het hom gou herlei al klaar. Ons kan dit maar gou weer doen, 0,15 meter. Goed, so kom ons skryf hier weer die formule. My rekking is gelyk aan my verandering in my lengte gedeel deur my oorspronklike lengte. My verandering in lengte is 0,02 gedeel deur my oorspronklike lengte is 0,15. En dan is dit gelyk aan 0,13. Goed, weer eens stel hy 4 punte. Ons kyk waarvoor kry jy punte hierso. Natuurlik kry jy 'n punt vir jou formule. Jy kry 'n punt hierso vir 0,02 en 0,15. Onthou jy moet hulle herlei. En dan kry jy 'n punt vir jou finale antwoord. 4 punte. Goed, volgende vraag. 'n Staaldraad het 'n rekking van 3,6 × 10⁻⁻⁴ en die elastisiteitsmodulus is 2 × 10⁻11 Pascal. Stel Hoekse wet. Goed, Hoekse wet, leer hom, jy gaan hom weer kry, ten minste nog 2 of 3 keer voor die einde van die jaar. Hoekse wet stel dat binne die grense van elastisiteit 'n stryk eweredig aan die rekking. Leer hom net so, sorg dat jy hom ken. Goed, nou vra hulle vir jou bereken die druk. Reg, so. As jy nou terugverwys na jou driehoek toe, onthou nou, hulle gee vir jou die rekking. Ons gaan net oor na swart toe. My rekking is 3,6 × 10⁻⁻⁴. En my elastisiteitsmodulus is K hierso. Dit gee vir jou 2 × 10⁻11. Goed, en nou vra hulle vir jou bereken die druk of die spanning, kan hulle ook gevra het. Nou lyk jou towerdriehoek. Goed, my towerdriehoek sê my elastisiteitsmodulus is gelyk aan my spanning gedeel deur my vervorming. Goed. Nou moet ek hom anders omskryf. Met ander woorde, spanning, dis wat ek soek spanning. Spanning is gelyk aan my elastisiteitsmodulus maal met my vervorming. So ek het 2 × 10⁻11 vermenigvuldig met 3,6 × 10⁻⁻⁴. Weereens sit jy dit so in jou sakrekenaar in. 2 × 10⁻11 in hakies, maal met 3,6 × 10⁻⁻⁴.
en dan behoort jou antwoord te wees 7,2 maal 10 tot die mag 7. En onthou, druk en spanning is altyd in Pascal. Goed. Hierdie ene tel 3 punte. Natuurlik gaan jy 'n punt kry vir jou formule. As jy jou formule so geskryf het, dan dit beteken dieselfde ding. So jy sal 'n punt kry as jy hom so geskryf het. Dan as jy korrek invervang het en as jy dan nou jou finale antwoord het, onthou, druk en spanning is altyd in Pascal, daai eenheid is baie belangrik. Dan kry jy 3 punte. Goed, volgende vraag. Nou op hierdie stadium dink ek, het jy nou genoeg bymekaar gemaak om hierdie self te probeer, voordat ons hom saam merk. So ek moedig jou aan om pause te druk op jou rekenaar of op jou selfoon of tablet, waarvan af jy ook al werk, en dan probeer jy hierdie eers self. En onthou nou, jy werk in jou skrif nou, en soos wat jy die goed print, as jy die goed nie kan print by die huis nie, dan doen jy solank die vraag, en dan sal ek dit vir jou die vraag gee as die skole weer begin, as jy dit nie self kan print nie. Maar stop nou eers die video en probeer dit self in jou skrif, voordat jy verder play druk in jou werkmerk. Kom ons kyk na hierdie vraag. Ons kyk hoe het jy gedoen. 'n lading van 50 kN veroorsaak 'n trekspanning van 6 megapascal in 'n ronde plastiekstaaf. Die oorspronklike lengte van die staaf is 200 mm en Young se modulus vir 'n plastiekstaaf is 70 gigapascal. Alright, so Young se modulus, jy kan hom hanteer as 'n K-waarde. Onthou, K is elastisiteitsmodulus, so jy hanteer hom ook as 'n K-waarde. Goed. Ek gaan my ink verander. Reg, so eerste ding wat ek doen is, ek skryf eers vir my datablok neer. Ek kyk gou wat het ek. 50 kN is gelyk aan, kilo is 1000, soos 50.000 Newton. Ek het my trekspanning, is gelyk aan 6 megapascal. Dit is gelyk aan 6 mega is, maal 10 tot die mag 6 pascal. Ek het my oorspronklike lengte, hoofletter L is 200 mm, dadelik herlei na meter toe, gedeel deur 1000, 0,200 meter. Goed, en dan Young se modulus, ons hanteer dit as 'n K-waarde, dis ook 70 gigapascal, so jy sê 70 giga is, maal 10 tot die mag 9 pascal. Goed, so nou vra hulle vir jou die deursnee van die staaf. Reg, nou om die deursnee van die staaf te bepaal, moet jy area hê. Goed, en die enigste formule waarin jy area vir jou gee is, as jy kyk na daai driehoek, as jy spanning is gelyk aan krag gedeel deur area. Goed, so dit is die formule wat jy gaan gebruik om area te kry. En dan moet jy natuurlik nou die deursnee van die staaf bepaal. Goed, maar kom ons gaan aan na die volgende een toe waar ons bietjie plek het. Nou hierdie enetjie tel vir jou 6 punte. Ok, soos ek gesê het, gaan jy nou hierdie toewerdriehoek gebruik. Jy het spanning is gelyk aan jou krag gedeel deur jou area. So ek wil my area bepaal, so my area is die krag gedeel deur my spanning. Goed, ons gaan hier aangaan hieronder. Goed, so wat is my krag? 50.000 Newton, 50 kilonewton, gedeel deur my spanning. Wat is my spanning gewees?
6 maal 10 tot die mag 6. Goed, en as ek die twee deur mekaar deel, dan kry ek 'n waarde van 8,3 maal 10 tot die mag minus 3 vierkante meter. Goed, so dis jou area. Nou hulle vra, wat is die deursnee van die staaf? Ok, so ek wil hê nou, wat jy moet doen is, dis nie te sê hulle gaan dit vir jou gee in die eksamen nie, hulle behoort, maar jy gaan nou hierdie formule leer. Deursnee van die staaf, of van 'n ronde staaf. Deursnee van 'n ronde staaf is, hulle vra die deursnee van 'n ronde staaf. Goed, so die area, van 'n ronde staaf. Goed, so die area van 'n ronde staaf is pi d kwadraat gedeel deur 4. Onthou, hierdie d staan vir diameter. Ja, maak dit gou vir daai reg. Maar eintlik 'n pyltjie daar geteken het. Ok, so onthou, meeste van hierdie goed is afgelei uit die Engels uit. So D staan vir diameter. Goed, diameter staan vir deursnee. Goed, nou my area hierso, 8,3. Goed, ek het nou 'n bietjie beperkte spasie hierso, maar jy gaan nou die reël toepas van oor kruismenigvuldiging. Onthou, hierdie 8,3 maal 10 tot die mag minus 3 kan jy op 1 sit. Jy kan van hom ook 'n breek maak. So wat ek hier het is, ek kan nou sê, goed, hierdie 4 gaan soontoe en daai pi kan ek met 1 maal soontoe gaan. Onthou, ek wil die diameter alleen kry. So ek het hierso 4 maal met 8,3 maal 10 tot die mag minus 3. Goed, gedeel deur pi. Onthou nou, pi op die sakrekenaar is 3,14 of 22 gedeel deur 7 is gelyk aan d kwadraat. Goed, nou, as jy nou hierso jou antwoord kry, en jy gaan hom nou self uitwerk, nou hierso, jy gaan nou 'n bietjie jou sakrekenaar gebruik, 'n bietjie versigtig werk, 4 maal met 8,3 maal 10 tot die mag minus 3 gedeel deur 3,14, dan gaan jy daai antwoord se vierkantswortel kry. So dan val die d weg hierso, hier trek jy dan nou die vierkantswortel, en dan gaan jy 'n afstand kry van 0,10279 meter. Hierdie antwoord maak nie vir jou veel sin in meter nie. En onthou, hulle praat van millimeters. Rekking en al daai goed, praat ons van millimeters. So jou finale antwoord gaan in millimeter wees. So jy gaan net deur 3 deel, daar's 1000 millimeter in 'n meter, 1, 2, 3 plekke. Jy vir jou 102,79 millimeter. Dit gaan jou antwoord wees. Goed, so ek hoop nou jy gaan nou hierdie stap, gaan jy nou reg uitwerk hierso. En dan is dit die antwoord wat jy gaan kry, 102,79 millimeter. Goed, vraag 2, bereken die vervorming. Nou, vervorming is daar 2 formules of 2 driehoeke wat jy kan gebruik. Jy het hierdie ene waar jy spanning en die modulus het. Dan het jy ook jou verandering in jou lengte gedeel deur jou oorspronklike lengte. Nou as jy kyk na jou vraag, gee hulle net vir jou die oorspronklike lengte van 200 mm. Hulle sê glad nie vir jou wat is die verandering in lengte nie. So, maar hulle gee vir jou Young se modulus en jy het spanning wat hulle vir jou gee, so jy gaan eerder hierdie formule gebruik. Reg, so vervorming is gelyk aan my spanning gedeel deur my Young se elastisiteitsmodulus. In hierdie geval noem ons hom K.
Goed, so nou kyk ek wat is die spanning. Wat is die spanning gee het hulle vir my gegee? 6 maal 10 tot die mag 6 Pascal, gedeel deur Young se modulus. Young se modulus was 70 gigapascal, dit gee vir jou 70 maal 10 tot die mag 9 Pascal. Goed, en as jy nou daai twee deur mekaar deel, dan gaan jy nou 'n antwoord kry van 8,57 maal 10 tot die mag minus 5. Goed, hierheen weer eens stel 3 punte. Okay, formule in vervang en jou finale antwoord. Goed, en dit val my by. Ons moet nou die vorige ene moet ons ook kyk. Nou, hierdie ene het 6 punte getel. Nou, waarvoor kry jy punte hierso? Goed, jy het gesê area is gelyk aan krag gedeel deur my spanning. As jy korrek in vervang het daarso, dan vir hierso kry jy ook 'n antwoord. As jy gesê het jou area dan nou is 8,3 maal 10 tot die mag minus 3. Dan vir jou formule hierso. My area is pi maal my diameter, wat staan vir deursnee, kwadraat gedeel deur 4. En dan as jy reg in vervang het, dit sal jou stap wees hierso en dan jou finale antwoord. Nou, hopelik gee hulle vir jou hierdie antwoord op jou inligtingsblad. Dan vervang jy hom net in, dan kry jy antwoord. Dan kry jy 'n punt net vir reg afskryf. Goed, 6 punte. Ons kyk na die laaste vraag. Bereken die verandering in lengte. Goed, nou baie maklik. Jy het nou sopas het jy nou die vervorming uitgewerk. Jy het ook die oorspronklike lengte en nou soek hulle die verandering in lengte. Goed, so my oorspronklike lengte is 200 mm wat jy deur 1000 deel. 0,200 meter. Goed, hulle soek die verandering in lengte en my vervorming het jy uitgewerk in die vorige vraag. Dit was 8,57 maal met 10 tot die mag minus 5. Okay. So my driehoek wat ek gebruik my vervorming is lyk aan my verandering in lengte oor my oorspronklike lengte. So my verandering in lengte is gelyk aan my vervorming maal met my oorspronklike lengte. Baie maklik, straightforward, 8,57 maal 10 tot die mag minus 5 maal met 0,200. Goed, en dan sal jy 'n antwoord kry van 1,714 maal 10 tot die mag minus 5 meter. Onthou jy het nou klaar, jy werk in meter. Maar soos ek sê, die verandering in lengte met 'n meter te skryf maak nie sin nie. So jy moet dit oorskryf in millimeter. So jy moet nou met 1000 maal, so jy kry 1,714 maal 10 tot die mag minus 2 millimeter. Goed, hierdie ene het nou net vir jou, hoeveel het hy getel? Net 2 punte. Goed, so basies kry maar net 'n punt hierso vir jou invervanging en dan vir jou finale antwoord. 2 punte. Goed, volgende vraag, vraag 8. Nou moet jy eers weer pause druk en dan kyk jy gou na die som, probeer hom eers en kyk hoeveel hy 12 kry jy as ons weer begin werk. Ons kyk na die volgende vraag. 'n Draad wat van koper gemaak is, het 'n radius van 3 mm en 'n lengte van 3,6 meter.
Die verhouding spanning tot vervorming is 1,1 maal 10 tot die mag 11 Newton per vierkante meter. Nou, jy moet altyd onthou dat jou spanning of jou druk is altyd in Newton vierkante meter. So hierdie is eintlik jou spanning wat hulle vir jou gee. Onthou, vervorming het nie 'n eenheid nie. So druk en spanning is altyd krag wat uitgeoefen word per eenheidsarea. So hierdie wat hulle vir jou gee is eintlik jou spanning. Nou moenie laat hulle jou probeer nou om die boslyn nie. Nou goed, so met ander woorde, die radius is 3 mm lengte. Hierdie lengte is jou oorspronklike lengte. Goed, so bereken die dwarsdeursnee area van die draad in vierkante meter. So met ander woorde, hulle het die draad gevat, hy het hom middeldeur gesny, en dit is wat hulle wil hê. Hulle soek daai area daar. Goed, nou die area van die sirkel is baie maklik, ek gaan hom sommer hierso doen. Goed, so die area is gelyk aan van 'n sirkel is pi r kwadraat. So dit is 3,14 maal met die radius is. Nou hierso is baie belangrik. Jy moet daai 3 deur 1000 deel. En onthou ons werk in vierkante meter. En as jy dit uitgewerk het, dan sal jy kry, en onthou, r kwadraat. So 3 gedeel deur 1000 kwadraat maal met 3,14 en dit behoort vir jou te gee 2,83 maal 10 tot die mag minus 5 vierkante meter. Ek kan nou sommer hier gedoen vir jou. Goed, waarvoor kry jy punte? Hy tel 3. Goed, natuurlik vir jou formule, as jy reg invervang het, en dan vir jou antwoord, 3 punte daar. Goed, kom ons kyk na 8.1.2. Die vervorming, as die draad 0,6 maal 10 tot die mag minus 3 meter gerek het. Goed, so met ander woorde, jy klaar jou oorspronklike lengte is 3,6. Hierso is jou verandering in jou lengte. Dit is jou verandering in jou lengte. Ons doen sommer 8.1.2 hierso. Goed, so met ander woorde, wat is my formule? Jy ken jy nou al bietjie, teen hierdie tyd ken jy al bietjie jou driehoeke. My verandering in lengte 0,6 maal 10 tot die mag minus 3. Jy hoef dit nie in meter te vat nie, dit is klaar in meter. Dit deel deur 3,6 en dit sal vir jou 'n antwoord gee van 6,0 maal 10 tot die mag minus 4. En vervorming het nie 'n eenheid nie. So waarvoor kry jy punte hierso? Jou formule weer eens, as jy reg invervang het en vir jou finale antwoord. Goed, so ek het nou ongelukkig nou nie meer plek hier nie. Nou vra hulle vir jou, wat is die spanning? Goed. Kom ons kyk gou-gou, kom ons vat hom na die volgende plek toe waar ons bietjie meer plek het om te werk. Nou, ek het klaar gedoen. Goed, nou vra hulle vir jou werk die spanning uit. Goed, nou as jy kyk na jou toewerdriehoek, het jou elastisiteitsmodulus is gelyk aan my spanning gedeel deur my vervorming. Vervorming het jy nou net uitgewerk in die vorige vraag. Nou, die elastisiteitsmodulus verkoper, jy moet 'n bietjie kyk. As hulle dit nie vir jou in die vraag gee nie, moet jy kyk op jou inligtingsblad. Wat is die elastisiteitsmodulus verkoper? Goed, nou daar sien jy op jou inligtingsblad, dit is 1,1 maal 10 tot die mag 11. En nou vra hulle vir jou die spanning, baie maklik, net invervang my elastisiteitsmodulus maal met my vervorming. Elastisiteitsmodulus verkoper 1,1 maal 10 tot die mag 11 maal met my vervorming wat jy uitgewerk het in die vorige vraag. Dit is 6,0 maal 10 tot die mag minus 4.
werk jy nie dit uit, en dit gee vir jou 66 miljoen Newton per vierkante meter. Natuurlik, hulle gaan vir jou vra, los jou antwoord in wetenskaplike notasie. So my kom ons skuif 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plekke. Goed. Hy tel 3 punte, waarvoor kry jy punte hierso? Vir jou formule reg in vervang en ook vir jou finale antwoord. Goed, laaste vraag. Nou vra hulle vir jou die vervormingskrag wat hierdie vervorming tot gevolg het. Vervormingskrag. Nou krag verwys na F toe. En wat is die driehoek wat jy gebruik? My driehoek wat jy gebruik is, wat jy nou ook ken uit jou kop uit, my spanning is gelyk aan my krag gedeel deur my oppervlak. Goed, area het jy uitgewerk in die heel eerste vraag, dit is 2,83 maal met 10 tot die mag minus 5 vierkante meter, en dan het jy ook jou spanning, (6,8 maal 10 tot die mag 7, ook uitgewerk in die vorige vraag. So my krag is gelyk aan my spanning maal met my area. Goed, 6,8 maal 10 tot die mag 7 maal met my area 2,83 maal 10 tot die mag 5. En dan gaan dit vir jou 'n antwoord gee van 1867,8 Newton. Goed, 3 punte hierso. Kry 'n punt vir jou formule en vervang finale antwoord met 'n eenheid. 3 uit 3. Hoopelik het jy 3 uit 3 daar ook. Reg, as ons kyk na die volgende vraag, jy gaan nou eers die video stop en dan gaan jy hom eers self doen en dan sal ons hom saammerk as jy hom klaar gedoen het. Goed, kom ons kyk hoe jy gevaar in hierdie vraag. 'n Staaf is 200 mm lank. Goed, nou ek gaan nou sommer goed, lyk my nou 'n bietjie vasgehou daarso, okay. Net gou die ink verander hierso. Goed, so ons gaan sommer nou gou dadelik sommer die ek gaan sommer hierso gaan ek sommer dadelik skryf wat is wat. 'n Staaf is 200 mm lank. Reg, so hierso is my oorspronklike lengte. En onthou, jy moet dit herlei na meter toe. Gee vir jou 0,2 meter. Word tot 205 mm uitgerek. Nou hierso wys hulle vir jou op die skets. Daai stuk daar is 5 mm. Goed, so wat is my verandering in my lengte? My verandering in my lengte is 5 gedeel deur 1000. Dit gee vir my 0,005 meter. Goed, 'n krag van 60 kN. So my krag is gelyk aan 60
1000 Newton op die staaf toegepas word. Die deursnee van die staaf is 30 mm. Okay, so die deursnee, so met ander woorde D is gelyk aan 30 gedeel deur 1000. Deursnee staan vir diameter 0,030 meter. Goed, 1, 2, 3. So my radius is dan gedeel deur 2. So my radius is 0,015 meter. Net geval hulle iets vra rondom die area of iets. Goed, definieer die term vervorming. Ons kyk gou-gou. Vervorming of rekking is die verhouding van die verandering in dimensie tot die oorspronklike dimensie, of die ander ene wat hulle ook aanvaar is, die verandering in lengte oor die oorspronklike lengte van 'n voorwerp. Goed, bereken die vervorming van die staaf. Nou, jy ken nou daai driehoek nou al. Vervorming is gelyk aan my verandering in my lengte oor my oorspronklike lengte. Baie maklik. Jy het nou klaar jou verandering in lengte het hulle vir jou gegee. Dit is 5 mm, 0,005 meter. Gedeel deur wat is my oorspronklike lengte is 200. So dit is 0,200 meter. En as ek die twee met mekaar deel, dan kry ek 'n antwoord van 2,5 maal 10 tot die mag minus 2. Reg. Kry 3 punte daarso. Punt vir jou formule in vervang, punt vir jou antwoord. Goed, 1.3. Definieer 'n perfekte elastiese liggaam en gee 'n voorbeeld van so 'n liggaam. Nou, 'n perfekte elastiese voorwerp is 'n voorwerp wat sy oorspronklike vorm en grootte herstel wanneer die vervormingskrag verwyder word. Goed, so jy kies nou so 3 voorbeelde van hierdie, dit is wat hulle regvat in die eksamen. Hulle is nogal baie geneig om hierdie ene en hierdie ene, jy weet ek het hulle in laasjaar se eksamen was hulle baie erg op daai twee, so maak seker jy ken daai twee. Hulle vra byvoorbeeld net vir 1 of 2, maar leer hierdie twee, die kitaarsnare leer jy, en hierdie fosforbrons in veringkabels, maak seker jy ken daai twee. En dan kan jy dalk 'n string en 'n boog vat, of een van die ander twee, maar maak seker jy sit hierdie twee in. Jy ken daai twee uit jou kop uit. Nou, bereken die spanning in die staaf indien die area 7,07 maal 10 tot die mag minus 4 vierkante meter is. Goed, so spanning, jy ken nou al daai driehoek ook. My spanning is gelyk aan my krag gedeel deur my area. Goed. Nou, hulle gee vir die area, so jy hoef nie eers die area uit te werk nie. Goed, en nou kan nie ek jou onthou wat was die krag nie. Wat was die krag? Maar ja, die krag het hulle vir jou gegee, dit was 60.000 Newton gewees. Goed, so dan vervang jy nou net 60.000 Newton daarin, of 60 maal 10 tot die mag 3 as jy wil. Net solank jy, hakkie, sit daai waarde in jou sakrekenaar in, sluit die hakkie gedeel deur, sit daai waarde in hakkies. En dan kry jy 84,87 maal 10 tot die mag 6 Pascal. En natuurlik weet jy maal 10 tot die mag 6 is megapascal, so as jy nou wil grand wees, dan sê jy 84,87 megapascal, maar hulle sal hierdie ene regvat. Weer eens 3 punte
formule in vervang, antwoord met 'n eenheid, baie belangrik. Goed, stel Hooke se wet in woorde, ons het hom vroeër ook gehad, maak seker jy ken hierdie wet, jy gaan hom definitief weer 'n paar keer kry hierdie jaar in die toetse. Goed, so hierdie vraag het ons gedoen, dis net om vir jou te wys dat hulle mekaar herhaal. Al wat verskillend is van hierdie vraag in vergelyking met die vorige ene was hierdie verduidelik die term druk wat hulle ingesit het. So verder is al die goed presies dieselfde. So druk of spanning is die interne herstelkrag per eenheidsarea van 'n liggaam. Maak seker jy ken hom ook, want jy gaan hom ook weer kry. Goed, so ons het hierdie gedoen in die vorige vraag, jy kan hom weer doen by jouself en net terug gaan en kyk of jy hom nou reg gekry het, of jy hom nou kan doen. Goed, so hier is ons volgende vraag. So druk eers pos gou en kyk of jy hom kan doen en kyk ons hoeveel kry jy vir hierdie vraag. Goed, kom ons kyk na die vraag. 2 elastiese silindriese stawe, X en Y is gemaak van dieselfde tipe materiaal. Goed, selfde tipe metale en het 'n lengte van 1,6 meter en is aan 'n balk vasgeheg. 2 5 kg massastukke word aan elke staaf aangeheg. Die deursnee van staaf Y is dubbeld die diameter van staaf X. Reg, so die eerste ene vraag vir jou definieer die term spanning. Kom ons kyk gou na hom. Spanning of druk is die interne herstelkrag per eenheidsarea van 'n liggaam. Maak seker jy ken hom, dis ook nou al die tweede of die derde keer wat ons hom gesien het. Goed, as die spanning in staaf X 1,6 mal 10 tot die mag 9 Pascal is, bereken die dwarsnit area van X. Reg, kom ons doen hom gou. Baie maklik. Teen hierdie tyd ken jy dit nou al amper so te sê uit jou kop uit. Goed. Nou hulle gee vir jou die spanning. Hulle sê 1,6 mal 10 tot die mag 9 Pascal en hulle bereken die dwarsnit area. So wat moet jy kry om die dwarsnit te bepaal? Jy moet die area bepaal. Goed. En dan wat gee hulle vir jou? Wat is die ander ding wat jy nodig het? Jy het krag nodig. Goed, so wat is die krag? Baie maklik. Hulle gee vir jou 'n 5 kg massastuk wat jy aan daai metaal hang en dan maal jy dit net met 9,8. Reg, so 5 maal met 9,8 gee vir jou 49 Newton. Goed, so nou ken jy ook nou al jou formule. Ken jou driehoek ook nou uit jou kop uit. Area is gelyk aan my krag gedeel deur my spanning. Goed, so ek wil hê area, so area is gelyk aan my krag gedeel deur my spanning. So my krag is 49 en ek deel dit met 1,6 maal 10 tot die mag 9. En dit gee vir my 'n totaal van 3,0 maal 10 tot die mag minus 8 vierkante meter. Goed, nou hierdie ene tel 3 punte. Antwoord in vervang. Regte antwoord met die formule. 5.2. Bereken die spanning in staaf Y. Goed, wat is my area? My area is ook 49, dit het ons uitgewerk. My krag is gelyk aan 49, dit het ons uitgewerk in die vorige vraag. 49 Newton. Goed, en wat is die area?
Die area is 3,0 mal 10 tot die mag minus 8 vierkante meter. Goed, maar nou wat jy moet onthou is nou. Onthou, hulle het gesê, die area is 2 maal die grootte van x. So jy moet onthou om hierdie ene met 2 te maal. Reg, so hierso kry ek dan nou 6,1 maal 10 tot die mag minus 8 vierkante meter. Ok, so nou kan ek my driehoek weer eens hier gebruik. My driehoek is weer eens spanning is gelyk aan my krag gedeel deur my area. Goed, so ek het my spanning is gelyk aan krag gedeel deur my area. My plek is bietjie beperk hierso. 49 gedeel deur 6,1 mal 10 tot die mag minus 8. Goed, deel ek daai twee deur mekaar, onthou hierdie. In jou sakrekenaar 49 gedeel deur hakies 6,1 mal 10 tot die mag minus 8. Dit gee vir jou 8,03 mal 10 tot die mag 8 Pascal. Goed, hierdie vraag tel 2 punte, so jy kry eintlik basies maar net 'n punt. Jy sal nie 'n punt kry as jy 49 uitgewerk het nie, maar hierdie is baie belangrik. As jy gesê het, onthou, hulle het gesê, y is 2 maal die dikte van x, so jy kry 'n punt daar, jy kry 'n punt daar. Dit sal jou 2 punte vir jou wees. Reg, 2.3. Die oorspronklike lengte van staaf y was 15 cm. Staaf y word verleng met 20%. Gebruik 'n toepaslike formule om die vervorming van staaf uit te bereken. 'n bietjie spelfout daar. Goed, kom ons kyk. Sy oorspronklike lengte van staaf y was 15 en staaf y word verleng met 20%. So 15 20% van 15. 20% is altyd 20 op 100, so graad 7 sommetjie. Goed, so 15 maal met 20 gedeel deur 100. Daai twee nulle kanselleer daar. 15 maal 2 is 30 gedeel deur 10 gee vir my 3 cm. Ok, gedeel deur 100 gee vir my 0,003 meter. 1, 2, 3. Is maar met, daar is mos 100 cm in 'n meter. So dit is 'n 0,3 meter. Goed, in 2 plekke, reg. Goed, nou vra hulle vir jou, bereken die vervorming. Ok, wat was die oorspronklike? Dit is mos nou my verandering in lengte oor my oorspronklike lengte. Hulle sê staaf y was 15 en staaf y word verleng met 20%. So ons het die uitgewerk wat is 20%. 20% was 0,03 gedeel deur 0,15. So 0,03 gedeel deur 0,15 sal vir jou 0,2 gee. En onthou, vervorming het nie 'n eenheid nie. So hierdie ene tel 4 punte, daar is natuurlik 'n som. As jy kyk, 15% van 20 of 20% van 15 gee vir 0,03. En dan sal jy 'n punt kry vir jou formule reg en vervang finale antwoord. Dit waar jy jou 4 punte sal kry. Goed, volgende ene, vra hulle vir jou,
Bereken Young se modulus vir die staaf Y wanneer dit verleng is. Reg. So, ons kan die formule vir elastisiteitsmodulus gebruik. Die elastisiteitsmodulus is gelyk aan my spanning gedeel deur my vervorming. So hierdie ene sal nou Young se modulus wees. So K is gelyk aan my spanning gedeel deur my vervorming. Goed, so ons het my vervorming in die vorige vraag dus uitgewerk, dit is 0,2 en wat was my spanning? 8,03 maal met 10 tot die mag 8. Goed, in jou sakrekenaar hakkie 8,03 maal 10 tot die mag 8, sluit die hakkie gedeel deur 0,2 en dit gaan vir jou 'n antwoord gee van 4 maal met 10 tot die mag 9. Goed, en onthou, elastisiteitsmodulus het nie 'n eenheid nie. So hierdie tel vir jou 2 punte. So jy sal basies 'n punt kry vir jou formule en 'n punt kry vir jou finale antwoord. Goed, dan die volgende vra hulle vir jou. Definieer die term vervorming. Vervorming, onthou die ander woord vir vervorming is rekking, is die verhouding van die verandering in die spesifieke dimensie tot die oorspronklike dimensie. Goed, kom ons terug gou pause hierso en dan probeer jy gou hierdie grafiek vir jouself ontsyfer. Goed, kom ons kyk na die vraag. Die grafiek hieronder verteenwoordig die verhouding tussen spanning en vervorming. Goed, wat verteenwoordig punt B op die grafiek? Reg, so as jy nou kyk na hierdie grafiek, word daar spanning toegepas tot by B. Daarso onthou, soos wat die spanning toegepas word, neem die vervorming of die rekking toe. Daar is 'n punt daar tussen B en C en dan maak hy hierdie kurwe hierso wat vir my sê dan daar gebeur iets wat heeltemal nou die vervorming, heeltemal die voorwaartse vervorming verander, laat hy nie kan terugkeer na sy oorspronklike posisie nie. Goed, so punt B op die grafiek, dui voor die elastiese limiet. Nou daar beproef jy nou hierdie metaalvoorraad tot op sy uiterste nou daar. In watter omgewing gaan die voorraad terugkeer na sy oorspronklike grootte en vorm? Nou hierso, hierdie lyn dui dit voor. Okay, so dit sal wees tussen E en B. Goed, want na daai punt sal hy nie weer terugkeer na sy oorspronklike posisie toe nie. Goed, skryf ook se woorde neer. Jy het dit al hoeveel keer gedoen, so hooplik ken jy ook nou al daai wet. En die laaste vraag, tussen watter 2 punte op die grafiek word Hoek se wet eerbiedig? Dit is tussen A en B. Goed, dis ook nou tussen al die vrae en die afgelope 2 jaar wat ons nou hierdie gedoen het, is dit nou die eerste keer wat ons nou so 'n grafiek kry. Maar ek glo nie jy sal 'n ander tipe grafiek kry nie, so onthou maar net hierdie grafiek en onthou net hierdie antwoorde, dan sal dit maklik vir jou wees om dit te beantwoord. Goed, so daai vraag is nou klaar beantwoord. Som op die grafiek. Hoek se wet is belangrik, leer hom, jy gaan hom weer kry. Goed, en dit bring ons aan die einde nou van elastisiteit. Ek hoop jy het iets geleer. Gaan weer terug na die vrae toe waarmee jy gesukkel het. Doen dit weer oor en oor. Dis maklik. Ken jou formules, dis net invervang, ken jou definisies en dan sal jy baie goed doen in hierdie onderwerp of in die vraag van elastisiteit.